butter erbij. Wat is dan ja, voor kiezen dan? Hoe maak je dat? Twee Adidas. Eén, twee Adidas. Dat is lekker. Mama?
Oeh, dit is lekker brand hierdie. Bro. Oeh, bro. I wil nie. Woe! Hy soet, hy begin soet. Die cinnamon kom mooi deur. Het ons cinnamon in? Ja. Die cinnamon kom mooi deur, maar goeie genade, my mond is aan die brand. Jy moet dan proe as hy op by pineappel gaan kom. Ek dink hy gaan nog steeds brand. Ja. No. Yes, please. Joe, hij brandt, maar hij is lekker. Joe, hij is lekker. Die wordt waaien. Ja. Hij wordt waaien niet. Hé, mama?
Asai. Ja. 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 Dat is hem ja. Ik zit over daai. Pas op daai brand seun. By daai. Hy brand. Nee, hy brand baie. Is dit daar? 'n Boutjie vir jou. Ja, asseblief. Dit lyk fantasties. Magies. My mond water. Kyk hoe drup hy. Sjoe. Oei. Pas op ander daai brand baie, hoor. Jy boutjie, Hunter. Jy boutjie. Ja. Jy boutjie. Papa sny vir jou boutjie. Goeie genade. So baie chillies brand seun. Die vleisie is nog bietjie warm, hoor. Dan. Ja, nie so agter my. Right not. Right not. Kom maar by die happie. Ja. Happie daar. Sjoe, maar dis lekker, né? Magies. Hy brand baie, my skat. Geef vir mamma die vruggie. Dit nog 'n happie hoender hierso. Geef mamma jou hand. Ja, dan hierdie duikie. Net so 'n stuk. Afsny. Nee, dat is het. Wat baie. Wat baie. Hierdie hoendertjie is dit. Weet jy wat, nee? Ek het lanklaas hoender geëet wat so lekker is. Dit's lekker hoor. Hierdie is baie lekker. Al die geure, die lekker curry geur wat uitkom. Die fennel, saam met die cumin. Maar my vurk brand, hoor. Weet dat? Nou vir die nagereg. Jy hebt een pineapple. Lyk lekker. Boetie. Hierdie pineappel brand baie. Die pineapple wat baie nie. Hy brand baie, maar net die speserye wat hy op het brand baie. Is dit twee pineapples? Sjoe. Is dit twee pineapples? Is dit twee pineapples? Kyk nee. Hy brand. Lekker, maar ek wil hom nog bietjie. Ek wil hom nog bietjie vat. Dat hy heeltemal toe is met die. Dit is so lekker, né? Wat genade. Ja, yummy. Is dit yummy? Ja, echt yummy. Dit is echt Ek yummy. gaan hierdie stukkie hoender gaan ek in my nou mee gesels. Daar is sy. Sjoe. Baie lekker. Baie dankie. Sjoe. Julle die pineappels brand. Pineapples bart nie. Alles brand lekker. Maar Yummy. die pineapples brand meer as die hoender. Definitief. Ek is dors seun. Ja. Dit is echt nee, mama, wat baie nie. Brand dit nie baie nie. Ekskuus. Soet. Ja. Dit is Baie soet, baie lekker. yummy. Yummy, baie yummy. Hierdie hoender is nou vir my lekker, hoor, teen. Dis baie lekker en ek moet eerlik wees, hy brand nie Ja. teenoor die pineappels. Nie teenoor die pineappels nie. Ja, daai pineappels kan jy proos toe nie vol word. Ja, Jesus, ek sal nie brand. Maar ons gaan vanoggend. En hy gaan vir nog kyk. Hy gaan vanoggend, né? Sy oë is al rooi en hy vat kort 'n slukkie water, maar hy gaan vanoggend. Oef. Wat gaan nou gebeur? Pineapple baie voor. Is die pineappel warm? Ja. Hy is nie warm nie, hy brand. Hy brand, boetie. Het jy lekker geëet? Nog nie. Nog nie. Nee.